Shalom. Welkom vandag hier weer, saam met my, as ons in mekaar se stilte gaan sit. Op die kerkkalender is dit Epifanie, en ons gaan vandag besin oor lig. Daarom wil ek jou nou uitnooi om vir jou kers te gaan haal. Gryf jou kers by die rand, steek dit op, en in hierdie sit in mekaar se stilte gaan ons telkens na hierdie kers sit en kyk en reflekteer en verwonderd wees oor lig en duisternis. Ons gaan dalk dink aan areas in ons lewens waar ons dalk 'n donkerte ervaar, en dan gaan ons wonder hoe hierdie lig 'n verskil daar gaan maak. Ons gaan dit ook aan die hand van twee teksgedeeltes doen. Die skrifgedeeltes kom uit 1 Johannes 1. As ons sê dat ons aan hom verbonde is en toch in die duisternis leef, lieg ons en leef ons nie volgens die waarheid nie, maar as ons in die lig leef, soos wat hy in die lig is, is ons aan mekaar verbonde en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. Ook Johannes 1 vers 4 tot 5, in hom was lewe, en die lewe was die lig vir die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Ons gaan hierdie twee skrifgedeeltes gebruik wanneer ons vandag saam reflekteer, saam stil word. Maar eers, kom ons raak net bewus van waar ons is. Raak bewus van jou omgewing. Raak bewus van jou as deel daarvan. Hoe jy verweef is. Hoe jy so onlosmaaklik deel is van soveel. Hoe jy verweef is in Godse groot tafereel, sy tapisserie. As jy gemaklik is daarmee, kan jy oë sluit. En as jy so met jou toe oë sit, maak seker jou hande is oop en ontvanklik. Nieuw. Bene kruis, enkels, arms. Wees net oop vir wat hierdie sit so saam in mekaar se stilte vir ons kan beteken as ons vandag aan lig dink. Kom ons al lekker diep asem. En as jy so asemhaal en met elke uitasem jy ook dalk 'n ander soort ligtheid kan beleef. Kom ons haal diep asem. En ons asem die volheid wat tot ons beskikking is en maak dit so deel van ons lewe. Neem ook deel daaraan. Neem deel aan lewe. Lewe in die volheid. In die ligtheid van lewe. Asem uit en ervaar daardie ligtheid wat die uitasem vir jou bring. En laat hierdie ritme dan ook vir jou 'n verligtingsritme wees vandag. As jy inasem met 'n ervaring van volheid, as jy uitasem, die ervaring van ligtheid. Raak ook nou bewus van die stoel of die bank waarop jy sit, as jy lê, die bed waarop jy lê. En laat dit jou aan grondvesting, jou eie grounding,
herinner. Hoe jy verwelkom word. Hoe jy vastigheid gegun word. Raak ook bewus van jou voete. Hoe jou voete op die grond hierdie grondvesting bevestig. Maar laat ook nie na om te wonder oor hierdie grondvesting. Weer die bewus te word dat ons grondvesting nie iets tydeliks is nie, nie iets toevalligs is nie, maar dat ons grondvesting in die liefde van God is en die ewigheid en die onmeetlikheid daarvan. En as jy voel hoe jy daarin vestig, rus daarin. Weer lekker diep asem. En as jy so die warmte in jou bors voel met elke asemteug, weet, dit is ook simbool van liefde. Dit is ook simbool van goddelike liefde tot jou beskikking. En as jy uitasem, word herinner aan 'n las wat lig is, 'n juk wat lig is, wat ook vir ons gegun word. En laat hierdie ligtheid jou ook aan lig herinner. En jy mag selfs nou, terwyl jy so daar sit, asemhaal in die ritme van volheid, doch ligtheid, mag jy jouself dalk ook begin ervaar as bron van lig. Mag jou denke dalk ook vernuwe word daardeur met 'n sekere nuwe insig, 'n verligtheid. Voel ook hoe daardie lig deel word van jou wese. Terwyl jy met jou oë steeds toesit, mag jy dalk tog 'n ervaring van lig wat deurskyn hê, soos jy begin besef hoe jy ook bron van lig kan wees, want jy is beelddraer en God is lig, en daarom, sjoe, hoe verwonderd moet ons daaroor wees, en daarom raak jy ook bron van lig. Haal weer lekker diep asem. En laat toe dat hierdie ervaring van lig vestig by jou. As jy so asemhaal en jy neem op daardie manier deel, neem ook vandag deel aan lig. Dink dalk nou aan facet van jou lewe waar jy dalk nog 'n donkerte ervaar, en terwyl jy nou so bron van lig word, terwyl ons nou so saam sit in mekaar se stilte vir die volgende 2 minute, wonder wat mag dit vir daardie facet van jou lewe beteken. Kom ons sit so in mekaar se stilte.
As ons sê dat ons aan hom verbonde is en tog in die duisternis leef, lieg ons en leef ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig leef, soos wat hy in die lig is, is ons aan mekaar verbonde en reinig die bloed van Jesus, sy Seun, ons van elke sonde. In hom was lewe, en die lewe was die lig vir mense. Die lewe was die lig vir mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Shalom.